Ons bly hierdie week by Asiese geure en vandag maak ons 'n prawn en mango curry. Jy kan nie wag nie. Ons loer gou na al die bestanddele wat jy gaan nodig hê. Ons begin deur eers al die bestanddele saam te meng vir die curry sous. Voeg 'n ui, jou knoffel, gerasperde gemmer en so 1 tot 2 brandrussies in 'n houertjie. Daarby kom ook 1 eetlepel lemongrass paste, 'n teelepel paprika, 'n halwe teelepel komyn, 'n teelepel borrie en ook 'n teelepel koriander. Klits jou bestanddele saam tot 'n paste. Nou kan jy so 2 eetlepels olie warm maak in 'n pan. Ek gebruik brandrussieolie, jy kan ook gewone olie gebruik. Braai nou jou paste in die olie vir so 4 na 5 minute. Roer dan jou klapperroom by. Vir jou rysnoedels kan jy net die aanwysings volg op die pakkie. Basies kom daar net kookwater op wat jy laat staan vir so 10 minute. Sodra jou sousie begin kook, kan jy jou 500 gram garnale byvoeg. Ek gebruik my garnale sommer so gevries. Laat die pot prut vir so 3 na 4 minute en voeg dan jou mangoes by. Gebruik vissous om die gereg te geur in plaas van sout. Roer die vissous goed deur en geur ook met 'n bietjie lemmetjiesap. Jou pot kan nou stadig prut vir so 5 na 6 minute. Ek gooi ook 'n bietjie bruinsuiker by vir smaak. Bedien die curry op die rysnoedels en garneer met fyn gekapte komkommer, vars mangoes, rooi brandrussies en 'n bietjie koriander. En in my beste Chinees sê ek ching man yong.